mens sien gereeld die nuusopskrifte. Pioniers in fysika met lof op 18. Duitsland roep Suid-Afrika se wonderkind van musiek en jong vroue dokter wil op 21 'n verskil maak in openbare gesondheid. Met die matriekeksamen in volle swang kyk ons vanaand na jong mense wat merkwaardige prestasies behaal het. Helma Raal, 'n 18-jarige van Riebeeck Kasteel in die Swartland, het op 12 reeds matriek geslaag en het op 14 begin met sy graad in fysika aan die Universiteit van Pretoria, wat hy toe met lof geslaag het. Die slimkop is tans besig met sy meestersgraad in kwantumfysika aan die Universiteit Stellenbosch. Ons het gesien, Amor is ongelukkig. Dit was een no-brainer. Ek het gekyk na wat hy doen op school. Dit was sieldodend. Dit was net, sit tot 10:00 die aand met werk wat geen insig verg nie. En ek dink dit is waar groot probleem inkom met baie van die begaafde kinders, want die kind is begaafd, hy word getoets en dan word daar gesê, jammer, maar jy het ADHD, sit die kind op Ritalin en hy word 'n zombie. Aandagafleibaar is hy definitief nie. So, ons het maar ons eie besluit te geneem en die besluit om hom thuis school te gee. Kom ons begin by die begin. Jy was 'n laerskoolkind hier in die Swartland, baie opgewonde oor die lewe, rondgehardloop, rugby gespeel. En wat gebeur toe? Toe het ek begin verveeld raak. Ek dink graad 4, graad 5 eintlik. Daar was paar 94's gewees vir wiskunde toetse en ek was regtig net kon nie meer nie. Dit was net aankarring heel dag lang. Huiswerk en niks interessants daarin nie. Toe het my ouers besluit, dis seker tyd. Het glad nie van tevore daarvoor beplan nie, maar hulle het besluit tuiskool is die manier om te gaan. Vir my gevra, wil jy? En ek het gesê, ja asseblief. En toe het ons begin met Cambridge, graad 7, 8, 9. Gauw is moontlik daardoor gegaan. En dit het toe 'n bietjie vinniger gegaan as wat ons verwag het. Ek dink dit was na so 6 maande as ek daarmee klaar gewees. My pa het my les gegee van toe af. En ons klein bietjie vinniger gewerk deur my hoërskoolvakke. So ek dink die hele idee was om, ons het gedink ek gaan 7 jaar sit. En toe is ons 3 jaar later klaar. So dit was nie beplan om so vroeg klaar te maak nie, maar dit was van die begin af baie duidelik, gaan teen die pas waar teen jy werk. Dit wat nie nodig is, jy doen jy nie, en dit wat nodig is, doen jy. So ons kon oordeelkundig besluit, wat is belangrik, wat is nie belangrik nie. En toe ons weer kyk, is ek 14 gewees en eintlik op 13 al het ek my postmatriek gehad. En ja, toe is universiteit die volgende stap. So jy was toe nou die jongste student in by Tikkies? Die eerste jaar het ek gecruise. Tweede jaar bietjie moeiliker begin raak. Maar goed gekoop. Ek het die wiskunde geniet. Dit was die groot motivering om aan te gaan. Ek het daar so van die begin af het ek vriende gemaak met ander mense in fysika klas. So ons is 'n klein groepie gewees wat dwars deur gegaan het tot onneers. Het gou aangepas. Die kampuslewe self was vir hom lekker. Ek is baie dankbaar vir my ouers, want dit was, ek seker dit was 'n verskriklike groot ding om aan te pak. Dit was, ons het nie geweet waarheen ons gaan toe nie. Hulle het planne gehad vir besigheid daarso, maar dit was 'n geval gewees van hulle wil vir my toekoms gee teen enige koste. Daar is niks snaaks daaromtrent nie, en dit is die hele ding, maar hoe kan jy 'n kind op daai ouderdom universiteit te stuur? Wat van sy kind wees? Die kinders verkies dit. So, hoekom wil jy iets teen die kind se wil doen? Dis amper die didaktiese ou, forceer iemand in 'n blik in. Gaan dit vir jou die moeite werd wees om in Suid-Afrika te bly? Ek weet nie, ons sal moet kyk hoe die veld ontwikkel. Daar is mense in Suid-Afrika wat werk in kwantumgoeders, maar ek is eintlik aan die wiskundige kant daarvan. Dit is eintlik maar 'n klein veld, maar 'n baie belangrike een. So ek dink ek gaan graag in Duitsland of in Amerika wil studeer, of miskien Japan. Dis baie groot groepe daarso. Jy moet gaan waar die navorsing is. Dit is moeilik vir Suid-Afrikaners, ons is almal arm, so dit is nie maklik nie. Duitsland is haalbaar. Die beurse is maar beperk op daai vlak. So ja, hy moet verder gaan. Ek dink Amar wil akademikus wees. Hy wil klas gee. Wil hom net help om te kom waar hy moet wees, waar hy die gelukkigste gaan wees, waar hy die beste kan doen vir wat hy wil doen. Ek sal tuisonderrig definitief ondersteun. Dit vat baie tyd. My ouers het verskriklik baie tyd ingesit in my.
So as die ouers die tyd het en die kennis het om dit te doen, is dit definitief 'n goeie ding. Spesifiek vir begaafde kinders dink ek is nodig. Ek dink dit is belangrik dat hulle moet weet hulle slim is. Anders onderskat hulle vermoëns, want dit is 'n probleem onder begaafde kinders. Hulle het nie selfvertroue, want hulle is afgekraak op 'n jonger ouderdom. Ons was net gelukkig dat ons kon ingryp op die regte tyd. Daar is van hierdie kinders wat ongelooflik intelligent is. Daar's baie van hulle wat net heeltemal verlore is vir die samelewing. Kuden Blau, 'n 17-jarige van Paarl in Kaapstad, het vroeg reeds begin klavier speel. Sedertdien het hy tientalle kompetisies gewen en onlangs is die Yamaha-beurs aan hom toegeken. Hy was een van net 10 pianiste uit meer as 10.000 aansoeke wat 'n meestersklas by die wêreldbekende pianis Lang Lang losgeslaan het. Kuden het byvoorbeeld, as ek maar sê, by luck klavier begin speel. Nie een van ons is enigiets musikaal nie. Toe ons nou sien dat hy stel regtig belang in die ding, het ons sy eerste klaviertjie gekoop. Hy het begin speel met die klavier. Hy was baie klein, hy het kaalbol hy gesit en elke dag en dan partykeer moet ons hom van die klavier af wegkry. Ons kon sien hy het 'n regte liefde en ons het besluit, okay, ons gaan niks se druk op hom sit hê, maar net aangaan. Verskillende mense het hom gesien verskillende tye, miskien terwyl hy na die huis toe kom of hy gaan na die musiekwinkel toe en hy speel op die klavier en toe die mense begin sê maar die kind het talent. My very first competition that I've won was the Hubert van der Spee Samra competition and I won that when I was 12. After that I've played concertos, I've played two Mozart concertos and Chopin and other works, and I've also recently, in 2019, won the Atterbury Piano National Competition. Where did you hear classical music the first time? I actually heard classical music for the first time, I would say, through this Magic Piano app that I played on my mom's iPad. I've also heard it like at school, like at my primary school, when other pupils played classical music. You like exploring to the point where you're actually composing. Yes, so especially when I was younger, I really loved composing and creating my own music. And to the point where I almost composed more than like playing piano, practicing. You practice every day? Yes, I practice every day. What does your schedule look like? It's normally waking up, going to school, coming home, practicing till like early evening or so, and then only doing schoolwork. Die aandag op Kuden se loopbaan is baie keer 'n bietjie oorweldigend. En wat ons probeer doen, ons probeer om plat te beaarde so moontlik hou en sodat hy konsentreer op wat hy moet doen. Die probleem is ook natuurlik dat hoe meer aandag hy kry, hoe meer verwagting is daar. En dit kan 'n groot probleem raak. Ja. Praat julle onder mekaar daaroor? Ons praat baie daaroor. En wat dit ook veroorsaak die aandag is dat wanneer hy byvoorbeeld in 'n kompetisie moet speel of hy moet dit perform, dan kan dit geweldig druk op hom sit want hy voel hy moet die beste perform. I never actually see myself as different or unique. I always just see myself as a normal school learner. And that's what I actually like so much about my life because it's still a bit normal. And it's not just homeschooling and performances. My parents just support me. They don't give me unnecessary pressure or anything. They're actually the ones telling me I need a break and stuff like that. Ons probeer om net moed in praat en probeer verstaan dat hy kan nie altyd die beste wees nie. Hy moet homself probeer balanseer en hy moet nie soveel druk op homself nie. En die belangrikste is hy moet dit geniet. Die balansering probeer ons op 'n sekere manier doen en ons wil hom laat verstaan dat gaan nie net oor klavier nie, dit gaan oor die lewe geniet en om meer gebalanseerd te wees. Nou jy het al baie saam met Kuden gereis. Ja. Ja, nou nie net plaaslik nie, maar ook oor see. Vertel my van Pole. Pole was dit was 'n baie goeie ervaring veral vir Kuden in die sin dat hy kon kommunikeer en vriende maak met kinders wat dieselfde op sy vlak is in terme van dieselfde belangstelling het. You've got quite a few mentors and maestros in your life. You've met Lang Lang. There is Wolfram Schmidt-Leonardi and then of course your teacher. Tell me about them. I met Lang Lang through a camp in Warsaw, Poland. There were about 10,000 applicants for this camp and they only chose 10 people. And yeah, I got in and it was just a overall amazing time. We had masterclasses from various professors and at the end we had a masterclass with Lang Lang, who's very famous and good pianist. So that was also one of the
big highlights. My teacher has always been one of my biggest role models and inspirations as well. Shane Goodall has been an excellent teacher and for the past 7 years. And Wolfram Schmidt-Leonardi? He actually, after the camp, invited me again to go to Germany to receive more masterclasses from just him. And that's how we've been building contact, and I really want to study with him in the future. Wat betreft Kieran's toekomstdrome om Duitsland toe te gaan, ja. Denk jy dis haalbaar? Ja, dis baie haalbaar. In fact, soos ek sê, dat die ene rede hoekom hy Duitsland toe wil gaan, is omdat hy het noue bande opgebou met professor Wolfram Schmidt-Leonardi. En hy het hom eindelijk genooi, want hy doseer in Duitsland. I feel like if you really want to have a successful career, you need to obviously get out of your comfort zone as well. And for me, in order to become even more successful, I need to go overseas out of my comfort zone. What would your advice be to other musicians? So I feel like passion, one needs to have a passion for music always. Musicians shouldn't practice because they have to or because their teacher said so. They should do it because they want to.